die Lof en die Heerlikheid en die wysheid en die danksegging, die eer en die krag en die sterkte aan ons God, tot in alle ewigheid. Amen. U weet wanneer genade vir jou vrede van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here, en van die Heilige Geest. Ons gaan nou in stilte ook in ons harte die Here loof met vonk 4. Dit is een beruiming van Psalm 96. Ons gaan vanoggend ons geloof bely in die woorde van die belydenis van Hosea. Nou die geloofsbelydenis van Hosea is deur die oudste amptelike belydenis van die kerk. Die geloofsbelydenis wat ons gewoonlik in die apostoliese geloofsbelydenis is waarskynlik ouer as die belydenis van Hosea, maar hierdie een is die eerste een wat amptelik by ons synode as belydenis van die kerk aanvaar is. So ek wil vra dat julle sal opstaan terwyl ek hierdie belydenis lees. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die Skepper van die hemel en die aarde, en van alle sienlike en onsienlike dinge, en in een Heer, Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, gebore uit die Vader voor alle tye, God uit God, lig uit lig, waaragtige God uit waaragtige God, verwek nie gemaak nie, een in wese met die Vader deur wie alle dinge ontstaan het. Wat terwille van ons die mense, terwille van ons saligheid neergedaal het, het die hemel vlees geword het deur die Heilige Gees uit die maag Maria en mens geword het. Wat selfs vir ons gekruisig is onder Pontius Pilatus, gelei en bevet en begrawe is, en op die derde dag opgestaan het volgens die skrifte, wat opgevang het na die hemel en wat sit aan die regterhand van die Vader, wat weer sal kom met heerlikheid om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Wie se koningsheerskappy geen einde sal hê nie. En in die Heilige Gees, die Heer en lewendmaker, wat van die Vader en die Seun uitgaan, wat saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik moet word, wat gespreek het deur die heilige profete. Ons glo aan een heilige algemene kerk, gegrond op die leer van die apostels. Ons bely een doop tot vergifnis van sondes, en ons verwag die opstanding van ons slapenis en die lewe van die toekomstige eeu. Dankie, julle kan jy. Kom ons,
Here ons is hier saam in die huis. In die teenwoordigheid. Here ons het gekom omdat ons 'n behoefte het om saam met ander vir die dankbaarheid. Heere, ons dankie dat ons die voorreg het om vir u ons God te kan. Ons hemelse Vader. Ons verlosser en leidsman. Ons heiligmaker. Dankie Heere dat u dit in die doop aan elke van ons bevestig. Lang voordat ons dit nog kon verstaan. Dat die elke dag met ons bezig is, Heere, ons prijs die daarvoor, ons prijs die vir die genade en die liefde, wat vir ons genoeg is. Heere, daar is baie mense wat siek is in die dag. Dink aan ons woning met die personeel daar, met die inwoners wat siek is. En ons hart te gaan hulle bid dat die ook vir hulle sal vasthou, en vir al dat hulle maar die vouwbeen en hoe die baanwerk wat in die hospitaal is en met wie dit nie goed gaan hier hou vir hulle vas dat word aan ander wat siek is, ons dink aan Asie moet sê wat geopereer is in die week dat jy dat die operatie goed afgeloop het, ons dink aan aan die vrou Minnie Griesel wat ons behandeling kry in die week wat kom, dat jy ook vir haar sal sorg. Ons dink aan dokter Herkie wat ook nie lekker is nie, dan ook geopereer moet word, wil jy vir ons vast. Ons kom buig voor u saam met ons julle dan oor die geweld die vreedaardigheid in ons land mense sy levens het goedkoop geword hier het lyk vir ons asof die duivel in mense is ingevaar. So hulle wat die sake moet hanteer, dat ons ook op en met mis is, om die misdadige vere ons. Ons slaan ons hande saam as ons sien wat aan die gebeur is. Ek sien bewaring vir ons boere Here. Wat in vrees leef, wat wonder wanneer is dit hulle weer. Ons bid vir die politie, Heere, vir die wil om die saak om te vind. Ons bid vir ons regering en vir die politieke wil om plaasgeweld stop te sit. Heere, ons wens ons president wil iets sê. Ons pleit maar met by u ongenade. Heer, ons bid ons kinders wat die skool is en die samen ons skryf, onderwijsers wat dikwels bang is om klas toe te gaan omdat hulle in kwetsbare in ons groep is of ander siektes en Heer, ons bid vir die hele onderwijsers hier. Hou vir hulle vas. Wat ons Heere, dat U ook vir ons vanoggend sal sien deur U woord. Ons bely Heere, dat U woord die waarheid is. Dat U deur die woord, die Bybel aan die woord kom. O Gees van God, skryf dit in ons harte. Help ons om te leef uit die woord.
sodat ons kan leef, sodat U naam heilig kan word. U wil in ons lewens kan geskied en U koninkryk kan kom deur ons. Ons oor is op U. In die naam van ons verlosser Jesus Christus bid ons dit. Amen. Ons is met die Joodse verhaal besig deur Genesis 45. Laas week het ons gepraat oor die aangrypende pleitrede van Juda dat hy tog asseblief nie vir Benjamin sal agterhou nie, want hy sê hulle pa sal dit oorleef. En dan lees ons hoofstuk 45. Josef kon homself nie langer bedwing voor die mense wat hom bedien het nie. Hy het hulle allemaal beveel om van hom af weg te gaan, en daar was van die wat hom gedien het nie een by hom, toe hy hom aan sy broers bekend gemaak het. Hy het so hard gehuil dat die Egiptenaars en die mense in die farao's paleis het gehoor. Toe sê Josef tot sy broers, ek is Josef, leef pa werklik nog. Sy broers kon hom nie antwoord nie, hulle was te bang vir hom. Maar hy het hulle gesê, kom na my toe. En toe hulle nader kom, sê hy, ek is julle broer Josef. Julle het my verkoop en ek is Egipte toegebring. Maar julle moet nou nie sleg voel of bang wees, omdat julle my verkoop het, en want God het my voor julle uitgestuur om lewens te red. Dis nou maar die tweede jaar van hongersnood in die land. Daar leen nog 5 jaar voor, waarin daar nie geploeg of geoes sal word. God het my voor julle uitgestuur, om vir julle oorblijfsel in die land te laat oorblijf, om julle aan die lewe te hou, en so dat baie aan die dood sal ontkom. Dis nie julle wat my hierheen gestuur het, maar God. Hy het my laat aanstel as die farao's raadgever en as bevelhebber oor sy huis en as regeerder oor die hele Egipte. Gaan dadelijk na pa, en sê vir hom, so sê pa sy seun Josef, God het my aangestel as regeerder oor die hele Egipte, kom na my toe, moenie tel hulle, kom bly in die Goshenstreek, dan is pa naby my, pa en pa sy seuns en kleinseuns, die kleinvee en grootvee en alles wat pa besit, ek sal vir pa daar onderhou, want daar lê nog 5 jaar hongersnood voor. So sal pa nie verarm nie, pa en pa sy familie, en allemaal by pa. Dit is nie self, en my broer Benjamin sien het ook, dis ek wat met julle praat. Julle moet pa vertel van al my mag hier in Egypte, en van alles wat julle hier gesien het, maak gauw, en bring vir pa Benjamin. Toe omhels Josef sy broer Benjamin, en hy huil, oor Benjamin, het op sy broers skouer gestaan en hy. Josef het al sy broers gesoen en daar by hulle gestaan en hy. Eerst daarna het sy broers met hom begin praat. Die mense het dit in die farao's paleis gehoor en gesê, Josef sy broers het gekom. Die farao het sy ambtenare dit goed gevind en hy het vir Josef gesê, sê vir jou broers, so moet julle nou optree, saal julle uit hier op en gaan Kanaan toe, dan kry julle vader en julle gesinne en kom hier na my toe. Ek sal julle die beste deel van die Egipte gee en julle sal die roem van die land geniet. Jy moet hulle beveel, so moet julle optree, vat vir julle uit die Egipte waansaam, vir julle kinders en vrouwens, laat julle vader op bewaar rij en kom hier. Moet nie slecht voel, oor wat julle nie kan saambring nie, wat julle hier sal kry, want julle sal hier die beste kry, van wat Egypte het.
Die seuns van Israel het so gemaak. Josef het waans vir hulle saamgegee, soos die farao beveel het. Josef het ook vir hulle pakkos saamgegee. Hy het vir elkeen nuwe klere gegee, maar vir Benjamin het hy 5 stelle nuwe klere en nog 3,5 kilogram silwer gegee. Vir sy pa het hy 10 donkies gestuur waarop die beste ware van Egipte gelaai was en 10 donkiemeries waarop die beste koor en graan en kos gelaai was. Dit is die naspakkos vir sy pa. So het Josef sy broers teruggestuur. En by hulle vertrek, het hy vir hulle gesê, moenie laat die pad bang word en begin twyfel. Hulle is toe uit Egipte weg, en het in Kanaan by hulle pa Jakob aangekom, hulle het opgesê, Josef leef nog, hy regeer oor die hele Egipte. Jakob was stom geslaan. Hy het hulle nie geglo nie. Toe vertel hulle vir hulle pa alles wat Josef hulle gesê het, en eerst toe hy die verhaal sien wat Josef gestuur het om te omhaal, het hy begin belangstel. En hulle pa Israel het gesê, ek verlang niks meer nie. My seun Josef leef, en ek wil hom net sien, voor ek sterf. Dit is die woord van die Here God. Ek wil oor hierdie hele hoofstuk vanoggend waarvoor ek sê, ek lees oor vers 5, waar Josef sê, maar julle moet nou nie slecht geloof bang wees, omdat God julle, omdat julle my verkoop het, en want God het my voor julle uitgestuur, om lewens te red. God my voor julle uitgestuur, om lewens te red. Werk versoening, dis nou as twee partye vir mekaar kwaad is, of daar spanning tussen hulle is, en die spanning word ontloond, en die stryd by hulle word begrawe, soos Josef en sy broers hier in Genesis 45. Hoe gebeur dit? Hoe kry mens dit reg, om weer by mekaar uit te kom? Hoe kry jy en ek dit weg om iemand te vergewe wat jou diep, diep seer gemaak het? Dit kan op 'n politieke vlak wees. Dit kan tussen bure wees. Familie waar mense mekaar verskriklik seer kan maak. Hoe kry jy reg om daar vyf by te kom en aan te gaan en te vergewe? As ek in die Bybel geskryf het, nou God dank is nie my werk om iets in die Bybel te skryf, maar as ek dit dan beskryf het, so ek daaraan voor Josef vir sy broers sê, moet nie bang wees nie, en kyk vorentoe en so, sou ek daarom een stukkie ingesit het waar die broers voor om neergeval het en sê, Josef, ons is jammer, vergewe ons asseblief. Maar daar staan niks hiervan nie. Hulle sê aanvanklik ook nie een dooie woord, die eerst later in die hoofstuk lees ons, dat die broers weer met hom begin praat het. Hulle was so verskrik dat hulle maar net daar gestaan het. Ja, dis eerst jare later, en wat is die 17 jaar later, toe Jakob al dood is, dat hulle vir Jakob kom af Josef gaan sien van vir Josef ons is jammer. So 17 jaar later, as hy mis na jou sommetjes maak, Josef was 13 jaar in Egypte voor hy die onderkoning geword het, toen al 7 jaar op voorspoed. Nou is het nog
29 jaar, 29, 30 jaar, seker nou al, nog 17 jaar by, 47 jaar, wag Josef, is die broers, sy broer, of dat hulle dit minstens verwoord het. Dis eindelijk hoe ons dink oor vergifnis die nie van. Ons dink dat vergifnis en versoening eers kan kom na iemand sy skuld bely het, na iemand berou het, en gesê het vergewe my. Ons wil weet iemand is regtig jammer, voor ons sê dit ook. Want het is makkelijker om iemand te vergewe as ons sien die persoon is jammer. Die persoon het verander, die persoon dit oor wat hy gedoen het, maar as dit nie daar is nie, as dan nie berou is nie, dan sikkel ons om vergifnis uit te teen. Dis hoe ons dink oor vergifnis en berou, dis hoe ons in ons godsdienst oor vir Godse vergifnis, dat mense sal vir jou sê, as jy vraag, Vader vergewe jou, vergewe God jou, dan sal hulle vir jou sê, as jy jou sonde bely. Nou, daar is natuurlijk iets in. Maar dan sê jy nou met die dilemma, nee, wat nou van die sonde is, wat jy nie bely het. Daarmee sê
Josef nie dat hulle nie skuld het, en dat hulle nie aandeel het in sy ellende en pyn van die afgelope jare. Maar hy sien dat God, ondanks hulle sonde, ten spyte van hulle sonde, sy wil bereik. God het die kwaad wat hulle om aangedoen het omgebuig om iets goeds te laat word. En dit is moeilik om dit aan te doen. Paulus skryf ons ook daarvan in Romeine 8 vers 28, waar hy sê, God laat alles ten goede meewerk vir die wat hom lief het. In Godse genade word dit wat na ons kan toekom op 'n manier wat ons nie verstaan nie, iets goeds. Verander jou. Verander jou omstandighede. God kan dit gebruik. En daarom sê Paulus in Filippense 4 vers 5, hy sê ons moet inskikkelijk wees teenoor alle mense. Die Here is naby, sê daar. Omdat die Here naby, omdat hy vir jou sorg, omdat hy dit wat aan jou kan toekom ten goede laat meewerk, hoef jy nie so gestel te wees. Jou eie eer, jou eie aansien. En op jou perkie wees, kan jy inskikkelijk wees, kan jy sag wees, kan jy ook wees teenoor ander, want God sorg. Jy kan dinge wat na jou kant toe aankom, vir God los. Hy sal versorg, soos hy gesorg het vir dit wat aan Josef gedoen is. Dis wat Josef hier snap. God het sy broerse sonde gebruik om iets goeds daaruit te laat kom. Hoekom moet hy dan nou vraag soek? Wie sal hy op te sê, nee, kom, kruip eers hier voor my, dan sal ek het oorweeg of miskien om vir julle te vergewe. Nee. Hy sien God se hand. En daarom kan hy die initiatief neem, die vergifnis uitdeel. In die opsig is Josef 'n voorloper van die Here Jesus nie wat. Wat het hy gedoen met mense wat hom te na gekom het, wat hom seer gemaak, wat hom dood gemaak? Wat doen hy? Sê, ek belei julle skuld, dan sal ek daar vir julle vergewe. Nee, het is nie wat hy gedoen het. Hy bid vir hulle. Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie, sê Jesus. Vervind hulle daar staan en vir kogel, en dit omspot. Maar selfs voor dit lang, voor hy gekruisig is, lang voordat ons eers besef het, dat ons sondaar was, en is, het Jesus al gekom, om ons sonde op te neem. Romeine 5 vers 8 sê, God bewys sy liefde juist vir ons hierin, dat Christus ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Later sê, toe ons nog God se vyand was. Dis wat God doen. Dis wat Christus gedoen het. So wat maak ek in dit? As iemand vir ons te nakom, ons seer maak, ons kwaad aan doen, sê hierdie hoofstuk en eindelijk maar die hele Bybel reggestel, beteken dit dat ek dan vir myself moet sê, God se hand
drie, dan maak het so seer. Maar God se hart, glo ek, dat hy daar uit iets goeds kan laat kom. En hier wat ek nie begryp nie, ook meer werk ten goede. Daarom kan ek vergeef. Dit wat gebeur het, is op die buitenkant. God so mag. Dit vraag natuurlijk dat ek my trots in my sak steek. Dit is hoekom ons dit ons vergeldinge soek. Soos in ons eer gekryk. Ons is te nagekom. Maar as een mensje trots in jou sak steek, dan staan jou ego nie tussen jou en jou ander partij. Dan kan sit jy nie in een hoekie en kry jouself jammer, as jy agarme ek. Hoe kom dit met my gebeur? Is menselijk om so te reageer. Dit was reageer ons op so. Maar dis die Here se manier. Hy vra dat ons verby onsself moet kom, verder as onsself moet kyk, dat ons God in ons lewens moet raak sien. Raak sien hoe met ons besig is en besig bly, ondanks die seer. En selfs deur die seer wat ons aangedoen word. Daarom kan ons ons arms om mekaar oopmaak. Mekaar vergewe. Dis wat Josef hier doen. Kyk na alles wat gebeur het. En hy sê, in God se hande het hierdie slegte wat gebeur het iets goeds geword. Waarom, hoekom sal ek nou nog vir my wreek op julle? Kom ons sit agter ons, kom ons hou mekaar vas en stap saam voort. Ons behoort tog aan mekaar. Mag die Here vir jou en vir my help. Soos Jesus te vaard. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons dankie dat ons in die hande veilig en geborge is. Wat ook al met ons gebeur, wat my tref in dood of lewe, wat het lees met my opvang. In die hande is ons veilig, is ons zwak. By u is krag. Jy ons geloof het. Help ons om het te geloof. Help ons om dit te lief. Verwys na wat Paulus gesê het. Kom ons lees ook wat hy skryf in Romeine 13. Kyk, die wet van die Here het moet nou drie funksies, julle weet dit of nie. Daar moet nou drie woorde wat ons allemaal uit ons kop moet ken. As iemand jou vraag waaroor gaan die lewe voor God, dan is dat drie woorde wat moet uitspring. Dis wat die Hildebergse katechismus ook
hoop opgestel, sonde, verlossing, dankbaarheid. Die eerste vraag van die katechismus is, wat is die enigste troos dat ons daar prachtige antwoord uit ons in lewe sterwe en ons self en ons trouwe saligmaker Jesus Christus behoort hy wel daar op so manier dat sonder die wil van ons die ons vader nie, maar van my hoofd geval en die leid my dier die Heilige Geest, dis die eerste vraag, maar die tweede vraag, hoeveel dinge moet jy weet om in hierdie troos, net dat ek aan die Heere moet, om in hierdie troos salig te kan leer wat stuwe, en dan sê die katechismus, jy moet drie goed weet, jy moet weet hoe groot jou sonde en ellende is, jy moet weet hoe jy van jou sonde en ellende verlos kan word, en jy moet weet hoe jy dankbaar kan wees vir die verlossing. Dit, sonde, verlossing, dankbaar, dit is die drie woorde wat ons allemaal ingegraveer in ons hart moet hê, nou op diep. Die wet van die Here werk ook met hierdie drie aspekte. En die wet leer ons wat sonde is. Daar leer ons dikwels die wet en na die wet, ons na die wet geluister het, dan bely ons ons skuld voor die Here. Nee, dit is ons amper die algemene gebruik van die wet in die liturgie. Die tweede deel van die wet, dit is dan ook om ons skuld bely, die wet is die die katechismus, die tigmeester na Christus, die, omdat jy jou sonde ontdek in die wet, drijf dit jou, leid dit jou om by Christus uit te kom, verlossing te ontvang. Maar die derde deel van die wet is die dankbaarheid. Hoe kan ek die Here dankie sê? En daarom is die wet die reel, die riglyn vir die dankbaarheidslewe, en dis hoekom ek nou wil Romeine 13 lees waar Paulus ons vertel hoe ons kan leef as dankbare mense, mense wie se lewens, soos ons nou op die week gehoor uit die mond van Josef, opgevang is in God se saai. Hoe leef jy dan? Julle moet niemand iets verskillig wees, behalwe om mekaar lief te hê. Wie sy medemens lief het, voer die hele wet van God uit, al die gebooie. Jy mag nie erfbreek pleeg nie, jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie begeer nie, of wat er ander gebod daar ook al is, word daar immers in hierdie een gebod saamgevat, jy moet jou naaste lief hê, soos jouself. Die liefde doen die naaste geen kwaad aan, en daarom is die liefde die volle uitvoering van die wet, en dit is alles nodig, omdat jylle weet hoe laat het al is. Die uur is reeds daar, dat jylle die stap op wakker word, dat die tyd van ons finale verlossing is nou nader, as ons tot geloof gekom het. Die naam is bijna voorbij, dis al dag. Laat ons dan ophou met die werke van die duister, en laat ons die wapens van die lip opneem. Ons moet wel vroeglik lewe, soos het in die dag wil hoor. Dan geen drinkerij, uitspattigheid, geen ontik, en onstedelikheid, geen risie. En jaloesie wees nie, nie jylle moet lewe, soos volgelinge van die Here Jesus Christus. En die voordering daarop uitwees, om jylle sondige begeertes te bevredig. So, leef, kind van God. Mag ek en jy, in die week wat van ons so leef. Ons gaan nou, as slot nadink en in ons harte die 271 bid Heilige Jesus wat my lewe wil lig.
ons nou vergeet. Dou in my heilige naam. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons Vader, die gemeenskap van die Heilige Gees, ons voorspraak, bly by julle almal.